Goed, die derde D is dan natuurlik dissipline. Nou baie keer wil ons iets bereik en jy het al baie keer gehoor hierdie ouens wat nuwe jaarsvoorneme het, dan het hulle hierdie droom vir die jaar. Maar weet jy wat, daar's twee goed wat hulle nie doen nie. Hulle gaan sit nie en beplan en kry struktuur vir hulle en dan voer hulle dissipline uit nie. Nou elke keer as jy so iets beplan of jy sê jy wil graag iets bereik, is dit nodig om vir jou struktuur daar te stel, 'n beplanning hoe jy dit gaan doen en wanneer jy dit gaan doen en dat jy dan begin om daai dissipline daar aan die dag te lê. Byvoorbeeld, as jy wil vroeër opstaan om te gaan oefen of om sê jy wil meer tyd maak vir mediteer. As daai wekker afgaan, jy sal eers as daai wekker moet stel. Tweedens, as daai wekker afgaan, nie te lê en dink en te wonder en te plannetjies te maak nie, om dadelik uit daai bed uit op te staan en dit te gaan doen. Nou dit is waar baie keer die meeste mense se drome skipbreek lê, want hulle kry nie daai dissipline ingeoefen om te fokus op dit wat hulle graag wil hê.